Goeiemôre. Dis Dinsdagmôre en ek hoop dit gaan vanmôre met jou goed. Nou, iets interessant gebeur en ja, dis maar hoe my lewe werk. Iewers wil ek vir jou ietsiekie vertel en dit gebeur altyd op oulike interessante maniere. Nou, vanoggend is ek besig om te stort en toe ek binne in die stort is en die hare is nat en alles is nat, toe besef ek daar's nie shampoo in die stort nie. Iewerste moes iets gebeur het en iemand het my shampoo uit die stort uitgehaal, want ek moet elke oggend hare was. Elke oggend staan ek in die stort en ek het 'n roetine van afbuk, vat die shampoo bottel, was my hare en kry dit klaar. Maar vanmôre is daar nie shampoo nie. Dis eenvoudig net weg. Dis nie op sy plek nie. En weet ek nie of die kinders dit dalk geskuif het of gebruik het nie, maar ja, die shampoo is nie op sy plek nie. En iets interessant gebeur dat ek besef toe ek het 'n probleem. Ek sal nou iets anders te moet gebruik om my hare te was. En in die stort kry ek 'n koekieseep en gebruik ek die koekieseep om my hare te was. Nou wat 'n flop, wat 'n teleurstelling. En die hele oggend juk my kop en my kop word gekrap en alles is net nie lekker nie, want die shampoo wat die hare voed is nie daar nie en gebruik ek die seep om my hare te was. En besef ek iets interessant. Sjoe, daar's geen plaasvervanger vir iets wat werk nie. Daar's nie 'n plaasvervanger vir shampoo nie. Jy moet maar shampoo hê om jou hare mee te was. Ek besef vanmôre dat wanneer jy gaan kruideniersware koop en die tomatiesous is te duur, dan koop ons die no-name brand. Maar hy proe nie dieselfde nie. Hy is maar net nie die een wat jy ken, die produk wat jy altyd koop nie. En baie kere bak ons koek of ons maak kos en as ons so in die helfte van die resep is, dan besef ons, sjoe, ek kort 'n bestanddeel. En dan grou jy daar in die huis om te kyk wat het jy om 'n plaasvervanger te wees. En as jy klaar die koek gebak het of die kos gemaak het, dan moet jy erken, sjoe, dis maar net nie dieselfde nie, want daar het iets gekort. Daar's sekere dinge in die lewe wat ons maar net eenvoudig nodig het en daar's geen plaasvervanger vir dit nie. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Daar's geen plaasvervanger vir Jesus nie. As jy nie Jesus in jou lewe het nie, gaan jy dit altyd kort. Jy gaan altyd voel dat daar 'n honger en 'n dors, iets in jou lewe is wat jy nodig het om versadig te kry, om jou dors te les, jou geestelike dors. En Jesus is die antwoord. Daar is geen, hoor mooi, geen plaasvervanger soos Jesus nie. En maak nie saak wie jy is, wat jy besit, waar jy gaan, wat jy nodig het, hoe oud of hoe jonk jy is, wat jou van is nie. Daar's geen plaasvervanger vir Jesus nie. En die beste raad wat ek jou vanmôre wil gee is om in jou hopelose situasie, in jou moedeloosheid, in jou depressie, in jou siekte, by Jesus uit te kom. Hy is nog steeds die antwoord op gebed. Hy is nog steeds die groot geneesheer. Hy is nog steeds die een wat antwoorde gee. Hy is nog steeds die een wat wonders doen. Die Bybel sê so mooi, hy sê kom na my toe. Nie na die wêreld toe nie, nie na sisteme toe of organisasies toe of kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is. Hoekom? Want daar's geen plaasvervanger vir die liefde van Jesus nie. Hy het vir jou die prys betaal. Ten volle het hy jou betaal en gekoop en jou sy eiendom gemaak, sodat jy, wanneer jy in die moeilikheid is, net kan sê, Here help, en die Here sy hand uitsteek en soos vir Petrus, jou uit die golwe en uit die donker water kan uittrek. Vanmôre se boodskap is eenvoudig. Daar is nie 'n plaasvervanger nie. Jesus is die antwoord. Ja, die wêreld het baie, baie dinge na ons kant toe gebring wat antwoorde kan gee, maar is tydelik. Dis 'n oplossing vir 'n rukkie. Maar Jesus is die antwoord. Hy is die een wat vanmôre vir jou die oplossing wil gee vir jou probleem. Hy is die een wat jou naby sy bors wil kom vasdruk om vir jou te verseker hy is nog steeds in beheer. Jy is vanmôre in die holte van sy hand en jou naam is op die handpalm van Jesus geskryf. Daar's geen plaasvervanger nie. Al wat jy vandag moet sê, Here, ek het U nodig. Here, dankie dat daar in hierdie wêreld baie plaasvervangers vir sekere dinge is. Maar daar's geen plaasvervanger vir Jesus nie. Daar's geen plaasvervanger vir die hulp en die uitkoms en die genade en die liefde en die ontferming wat Jesus kan gee nie. En dankie Here dat ek op hierdie Dinsdagmôre net my vertroue volkome in U kan plaas en ek sal weet, Here, U kan sorg. U sal sorg, want U is 'n goeie en 'n getroue God. Here, dankie dat daar geen plaasvervanger vir Jesus is nie. Amen.